Goeiedag, pastoor Jackpot Gitterie. Ek wil graag vandag met julle praat oor 'n belangrike saak en dit is: mag jy of mag jy nie die bloed van Jesus pleit nie? Ek wil by die begin van die video gaan met julle sê, ek gaan nie met u stry nie. Ek gaan nie eers as u comments maak en met my wil rede kabel, gaan ek nie met u stry daaroor nie. Ek vermy dit, want weet jy, baie keer in mense lewe moet jy dalk sê I agree to disagree. Maar ek wil met u praat oor, baie mense vra, mag ons die bloed pleit? Mag jy die bloed pleit? Is dit sonde? Is dit verkeerd? Ek sê vir jou net soveel soos mense probeer bewys dat dit nie in die Bybel staan dat Jesus die mense geleer het hy mag dit doen nie. Net so min staan daar dat jy dit nie mag doen nie. Eerstens, Jesus sou nie die mense geleer het julle mag nie bloed pleit nie, want Jesus moes sterf voordat hulle die bloed kon pleit. So daarom is daar julle misverstand as jy dink Jesus moes dit vir hulle leer. Tweedens, ons het baie te doen met bevryding, ek en my vrou, ons werk met baie mense, ons doen baie demoniese uitdrywing en ook wat ons huis het skoonmaak as daar golery of enige demoniese aktiwiteite is. En ek wil vir jou sê, al hoe ons het reg kry om dit te kan uitdryf is die bloed van Jesus. Die woord van Here sê Hebreërs 11:1 sê geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van iets wat ons nie sien nie. Nou, dadelik kan jy duidelik sien tussen die Ou en Nuwe Testament. Ou Testament was dit letterlik gedoen. Daar was baie bloed betrokke in die Ou Testament, selfs die gedeelte in Exodus wat hy sê die bloed sal vir julle 'n teken wees, waar die bloed aan die deurposte moes sit met pla wat die volk getref het. Ek gaan nou Sondag ook daaroor preek wat ek gaan praat oor die bloed sal 'n teken wees. Maar buiten dit, in die Nuwe Testament is dit nie meer die praktiese, ons moet 'n dier slag, ons het offers wat ons betaal, dit nie. Dit gaan in die geloof, dieselfde wat ons na Here toe gaan, ons hoef nie in een plek te wees, of die plek van samekoms, of 'n hoëpriester wat ons aard sien nie. Maar Christus is nou ons hoëpriester. Nêrens sy bloed verval nie. Die bloed moet nog altyd betaal geword het vir sonde. In die Ou Testament was dit deur bokke en duwe en noem het ook al betaal. In die Nuwe Testament het Jesus met sy bloed kom betaal. Ons herdenk die nagmaal elke maand. Hy sê so dikwels soos julle het doen. Dis nie te sê het moet een keer 'n maand wees nie. Doen dit tot my gedagtenis. Wanneer ons dan daai druiwesap drink en die koekie eet of wat ook al, die broodjie, dan doen ons dit tot sy gedagtenis. Soos dieselfde, wanneer ek gaan bid by 'n plek en ek spreek die bloed van Jesus, is nie omdat ek dui op my krag of ek is iets nie. Dit gaan omdat ek spreek in die naam van Jesus, omdat ek in die geloof, wanneer ek het spreek, die woord sê toch, die geloof kom deur die prediking en deur die gehoor van die prediking van God se woord. Daarom, wanneer jy bid of wanneer jy spreek, spreek jy sodat jy kan hoor. Dr. Monty Eloff het altyd gesê, die doubting box hierbo moet bykie hoor dit wat jy spreek, sodat jy het kan glo. En ek wil vir sê, wanneer ek kom by 'n plek en ek pleit die bloed van Jesus Christus, spreek ek in die geesteswêreld, in die geestesrealm, spreek ek in autoriteit en gesag. Daar is geen groter gesag as die bloed van Jesus nie. Jy moet dit verstaan. Daarom, ek wil vir jou sê, as jy voel jy gebruik het nie, sê, praat van die naam van die Here of so, kyk, dis waar mense nou weer stry. Ek gaan nie met jy stry nie, as dit vir jou werk, doen dit. Maar vir my het ek gesien het werk om die bloed van Jesus te pleit. Ek het menigte getuienisse waar ek die bloed van Jesus oor ons gepleit het. Ek het by geleentheid het my pa die bloed oor ons altyd gepleit voordat ons huis toe, skool toe gegaan het in môre. Hy kom die dag, hy sê kom gou hier en hy bid vir ons Here, u kosbare bloed oor hulle, beskerm hulle, wees met hulle. En weet jy, daai dag toe word ek raak gery deur 'n kar en ek bly regop op my fiets, my trap is afgebreek en weet jy, ek kom by die huis aan ongedeerd. Dis die genade en die bloed van Jesus wat ons beskerm. Ek wil vir jou sê oor aardse goed, baie mense wil bloed pleit oor aardse goed. Ek het ook so geleer vroeër. Ek moet sê ek kan verskil met dit. Ek stem saam. Oor aardse goed sê die woord Psalm 91, hy gee sy engele aangaande ons bevel om dit te bewaar, te beskerm. Die bloed is kosbaar, daarom gebruik ek dit nie vir aardse goed nie. Ek kan vir jou waarborg, dit gaan teen die een werk, want die gees wat iemand gaan dryf om te steel, is die gees van die vyand wat jy kragtloos stel met die bloed van Jesus. So dit is nie te doen met vlees en bloed nie, hierdie is 'n geestestryd. Efesiërs 6 vers 12 sê, ons worstelstryd is nie vlees en bloed nie, nie owerhede, magte, bose geeste. Nou, hoe gaan jy in die geesteswêreld daai bose geeste, magte en goed spreek, as jy het nie met die bloed van Jesus doen nie, as jy het nie met die autoriteit van Jesus doen nie, dis nie 'n vleeslike ding nie. Ons pleit nie die bloed en ons slag gou 'n bok en vat sy bloed en sê dit is die bloed van Jesus nie.
Ons spreek in die geloof, dieselfde as wat ek bid, spreek ek oorwinning vir my. Ek roep oorwinning. Ek roep dan, soos Paulus sê, dinge wat nie bestaan nie, asof dit bestaan. So ek wil vir jou vandag daarmee antwoord en sê, jy mag die bloed van Jesus pleit. As geen skrif wat sê, jy mag het nie doen nie. As mense kom redeneer, dieselfde mense sê wat, as ons nagmaal gebruik, dan is ons bezig met satanische bedrywighede. Weet jy wat, dis mense wat bezig is om myself te vervoei met nonsens. Ek sê vandag vir jou, God het ons geroep vir veel meer. Kerk van God, hou op stry oor nonsens, hou op stry oor wegraping wederkoms, hou op stry bloedpleit of nie, hou op stry oor name en nie name nie, kom, soos Paulus sê, ek het my voorgenomen om niks anders by julle te weet, as Jesus Christus en hom as gekruisigde nie, kom ons dien die Here man, kom ons hou vast, en ek wil vir jou sê, deur sy wonde, deur sy bloed, is al vir jou genesing, is al vir jou oorwinning, is al vir jou vrymaking, en die bloed van Jesus het nog nooit sy krag verloor nie, en hy sal ook nooit sy krag verloor nie, omdat ons weet, die bloed aan die kruis, toe hy vir ons gesterf het, toe bewerkstellig het, toe hy sê, dit is volbring. Ek hoop hierdie antwoord een paar mense se vraag, en ek wil vir jou sê, pas dit toe, God kyk na jou hart, hy ken jou bedoeling, hy ken jou motief, betek keer kan ons heel verkeerd dalk uitkom, betek keer kan ons heel verkeerd praat, betek keer kan ons heel verkeerd na vore kom, maar as jy dit doen met rechte motief, met rechte hart, gaan God jou seën. Mag jy jy seën, mag jy boodskap hopelik vir iemand iets beteken, en soos ek weer sê, ek gaan nie met die stry oor nie, as dit een debat gaan maak, dan gaan ek net en ek delete die comments, ek gaan nie met die stry, ek geef vir jy raad, jy as kind van die Here wat wonder, hoe werk hierdie dinge. Mag jy jy seën, volger is ook sondag my boodskap, ons gaan live wees op my page, pastoor Jackpot Gitaar voluit geskryf, as jy wil kyk en hoor wat het ek verder hier oor te sê. Mag jy jy seën, volger is my page, so dat jy gereeld boodskappe en lerings van my kan kry, en ek glo en weet, hierdie gaan vir jy uitklop naweek en uitklop tyd wees in die Here. Die Here seën u, baie groete vir u, amen.